goeie dag, geliefde van die Here. Genade vir jou en vrede van God ons Vader en die Here Jesus Christus. Ons is tans in die oordenkings besig met 'n reeks getiteld Staan dan vast teen die vyand van jou siel. En ons praat so 'n bietjie oor die wapenrusting van God. Ons vind die wapenrusting volledig uiteengesit in Efesiërs hoofstuk 6 en hierdie week gaan ek en vandag ek eintlik gaan ek met jou gesels oor die borswapen van geregtigheid. Nou, 'n borswapen, as jy so 'n bietjie terugdink na flieks wat jy dalk gekyk het of Asterix comics wat jy dalk gelees het, 'n borswapen is 'n deel van jou wapenrusting, in Engels armor of dan chainmail is 'n ander woord daarvoor, wat oor die borskas vasgemaak is en dan die doel gehad het om enige aanvalle oor deur 'n spies of so iets deur jou hart en jou longe te verhoed. Nou, dieselfde geld in die geestelike wêreld. Ons moet die pyle van die vyand keer om by ons noodsaaklike orgaan, ons hart, ons longe. Ons moet dit keer om daarby uit te kom. Is interessant, hierdie borswapens is vasgemaak met 'n beld of 'n gordel. Aan die onderkant van die borswapen is daar sulke gaatjies gewees of klein loops in Engels, waardeur 'n beld of 'n gordel getrek sou kon word. Ons weet dat die gordel wat in die wapenrusting van God beskikbaar is vir ons, is die gordel van die waarheid. So wat is die waarheid oor geregtigheid? Wel, ek dink 'n goeie plek om te begin is om te sê wat is geregtigheid? Geregtigheid is doeteenvoudig om te leef op 'n manier wat reg is in die Here se oë. Die maklikste manier om dit te doen is eintlik soos wat daar staan in Johannes 15 vers 5, om te kan erken dat ons kan niks doen sonder die Here nie. Ons het die Here nodig vir alles in ons lewe. Ons kan niks self doen nie. As ons nie daai mindset het nie, liewe vriend en vriendin, dan kan ons soms dink dat geregtigheid kan ons self bereik. Maar dit is nie hoe die Here werk nie. Dit is nie hoe geregtigheid werk nie. So, wat moet ons dan doen? Wat bedoel die Bybel hiermee? Wat wil die Bybel vir ons sê? Dit is interessant vir my wel, voordat ons bietjie verder gaan op daai gedagte, het jy geweet geregtigheid word reg deur die Bybel eintlik na verwys as iets wat ons aantrek. Hier in Efesiërs 6 as 'n borswapen, elders in Job en in Openbaring is dit soos 'n kleed wat ons aantrek. In Openbaring is dit die kleed van geregtige dade van die gelowiges wat aan ons is. So die 'n borswapen en hierdie geregtigheid is iets wat almal sal kan sien. Almal daar buite sal dit kan sien. So hoe lyk hierdie geregtigheid? Wel, in Matteus 6 vers 33 sê Jesus ons moet eers die koninkryk van God soek en sy geregtigheid. So om hierdie geregtigheid te kry, wat ook al dit is, hoe dit mag lyk, moet ons daarna soek met ons hele hart. Dit moet iets wees wat ons soek. Jy kan dit nooit, daar's nooit 'n plek waar jy dit absoluut gaan kry. Hierso is nou jou geregtigheid, boom, hier is dit nie. Nee, ons moet altyd 'n hart hê wat ingestel is daarop om geregtigheid na te jaag. En dan sal ons dit ontvang. Hierdie geregtigheid, hierdie verlange om geregtigheid na te soek en na te streef, is egter nie iets wat ons in onsself sal kan opwek ooit nie. Geregtigheid is iets wat aangespoor word weens 'n verhouding, 'n lewende verhouding met die Here. Die Heilige Gees wek 'n begeerte in ons harte op hoe meer ons tyd saam met hom spandeer om geregtig te lewe. Psalm 119 vers 9 sê: "Hoe sal die jongeling sy pad suiwer hou? Deur dit te hou aan U woord." Ons moet ons lewe inrig volgens die Here se woord, maar as die Heilige Gees nie vir ons daardie begeerte wakker maak in ons harte nie, dan sal ons dit nooit wil doen nie. Nou, ek weet nie van jou nie, maar dit gebeur net eintlik met my. Ek het net 'n begeerte eintlik om my lewe in te rig volgens die woord van God wanneer ek tyd saam met hom spandeer. Wanneer ek tyd in sy woord spandeer, iets binne in my verander en sê vir my, "Eben, jaag geregtigheid na." Dit sê dalk nou wel jongeling in daai ding, in daai vers van Psalm 119 vers 9. Maar onthou,
In die koninkryk van God moet ons allemaal soos kinders word. En dan sal ons die koninkryk van God beerwe. Ons moet mense wees wat luister na wat die Here in sy woord vir ons sê. Elke keer as ons daarna luister, moet ons sal ons die geregtigheid wat ons aan het, hierdie borswapen, versterk. Wanneer ons die woord van God implementeer in ons lewe, dan versterk ons hierdie borswapen. Dan keer ons dat 'n vyandige pyl in kan kom en ons skade kan aandoen. Maar wanneer ons vir die Here nee sê, wanneer ons iets lees in sy woord en iets staan daar en ons sê net, nee, ek gaan dit nie doen nie. Op daai oomblik is ons besig om 'n gaatjie in die borswapen oop te maak. Ons of daar kom 'n kraakie in. En ewe skielik, voordat ons onsself kan kry, is daar 'n groter gat of 'n groter kraak. En dan kom daar 'n vyandige pyl teen ons en dit vang ons heeltemal omkant en selfs baie keer vir jare sterf ons geestelik. Het dit al met jou gebeur? Weet jy, ek dink dit is 'n droewige plek om op te wees. Want dis eintlik iets van ons eie, dis 'n gevolg van ons eie doen en late om op so 'n plek te kom. Mag ons mense wees wat altyd ja sê vir die Here en ja sê vir sy geregtigheid. Jy sien, as ons nie ons wapenrusting reg aanwend nie, kan dit vir ons probleme maak. Ons moet partykeer daarop uit wees om te kyk, daar is sekere gedragspatrone in ons lewe wat krake kan veroorsaak. Nie net wanneer ons net plain nee sê vir die Here nie, maar ook wanneer ons nie waaksaam is oor wat die vyand wil doen in ons lewe nie. 1 Petrus 5 vers 8 sê, wees waaksaam en nugter, want die vyand loop rond soos 'n brullende leeu om jou te verskeer. Is jy nog bewus daarvan? Is jy bewus daarvan dat jy moet oppas vir wat jy dink, wat jy sê, wat se dade jy doen? Is jy bewus daarvan? Is jy bewus daarvan dat jy geregtigheid moet beoefen? Is jy bewus daarvan soos wat Hebreërs sê, ons moet oppas vir ongeloof? Jy moet glo as die Here vir jou sê, hy gaan 'n ding doen, dat hy dit gaan doen. Jy moet glo dat as hy vir jou sê, ek vra jou om dit so te doen, ek sê vir jou, dat hy dit bedoel. Die Here is nie ons speelmaat nie, liewe broer en suster. Die Here is God. Hy is God bo alles. En hy verwag van ons om hom te gehoorsaam. Wanneer ons hom nie gehoorsaam nie, leef ons nie geregtige lewens nie. Wanneer ons hom nie gehoorsaam nie, maak ons vir onsself krake oop in ons wapenrusting. Maak ons vir onsself 'n geleentheid beskikbaar waar die vyand ons kan aanval. En ek weet nie van jou nie, maar kyk, Jesus het die vyand oorwin. Jesus het hom oorwin. Maar jong, die vyand is 'n vyand. En hy is daarop uit om jou te verwoes. Hy sal nie stop nie. Hy gaan nie kom met blomme en 'n boks chocolates en vir jou sê, hierso's vir jou verleiding nie. Partykeer kom hy en dit word so voorgegee. Maar die gevolg is pyn, hartseer, verwydering van God en eintlik maar emosionele dood, geestelike dood, soms selfs letterlike dood. Hoe lyk jou borswapen vandag? Het hy dalk 'n gaatjie in? Het hy dalk 'n kraakie in? Hoe lyk jou borswapen van geregtigheid vandag? Is jy nog bekleed met geregtige dade? Is dit nog vir jou belangrik om die Here se woord te gehoorsaam in jou lewe? Of het dit dalk 'n agtersitplek gevat die laaste ruk in jou lewe? Jy weet, Charles Spurgeon, 'n bekende prediker, het gesê, ek gaan dit aflees, hy sê, any pretense of friendship with iniquity is mischievous. If you are a friend of sin, you are not a friend of God. All sorts of sins are our enemies and we are to hate them with our whole soul. If you can say of any sin, I do not hate it, then you may gravely question whether you have been truly born again. Haat jy sonde? Haat jy dit met 'n passie?
of akkommodeer jy dit? Jy sien, as ons die borswapen van geregtigheid wil dra, as ons die belangrikheid, die lewegewende deel van ons verhouding met God, die hart wat hierdie borswapen beskerm eintlik, as ons daai belangrike organe geestelik gesproke wil behou, dan moet ons onsself beklee met geregtigheid. Ons moet van sonde afstand doen, ons moet sonde haat en ons moet geregtigheid nastreef. Maar ons kan dit nie doen as die Here ons nie self vanuit ons verhouding met hom hierdie begeerte gee om soos hy te wees nie. Kom ons bid saam. Here, mag ons van u Heilige Gees af ontvang die begeerte om geregtige lewens te leef. Here, wek in ons op 'n haat vir sonde, maar 'n soeke na geregtigheid. 'n Soeke na u koninkryk. En dan, Here, weet ons sal in u wil wandel en ons sal hierdie borswapen aantrek wat ons die belangrike dele van ons verhouding met u beskerm. In Jesus naam vra ons dit. Amen en amen. Geliefde, mag die genade en die vrede van ons Here Jesus Christus vandag by jou bly. Amen.